Goeiemiddag, hartelijk welkom bij ons met Week Oor Denking. Ek geloof en vertrou dit gaan goed met elkeen van u en dat is ook vanmiddag weer nader aan ons Here gaan groei. Ek wil vanmiddag begin met die vraag: waarom gebeur slechte dinge met goeie mense? Waarom gebeur slechte dinge? En baie keer wanneer slechte dinge ons tref, dan sê ons, maar waarom Here? Ek is een voorbeeld in my gemeenskap. Ek is nie soos meeste ander sonder mense wat hulle self te buiten gaan en wet en orde ignoreer nie. Ek het gedink ek is die kind, ek het verstaan dis wat Jesus Christus kom doen het, dat hy my die kind gemaakt het en dat ek daarom ook kan weet dat dat hy my gaan beskerm. Dalk ek gee my tiende, ek woon dienste by en ek draai die evangelie uit per geleentheid. So, maar Here, waarom gebeur slechte dinge dan met my? En hierdie vraag is daar bepaalde siening in opgesluit eintlik. Een siening van hoe ons verhouding met God in mekaar steek. Ek doen nou wat die Here wil, en ek verwag dan, omdat ek gedoen het wat die Here wil, omdat ek dit my prioriteit gemaakt het, omdat ek denk ek is gehoorzaam in die Here, daarom verwag ek nou dat die Here my gaan seën, dat hy my gaan beskerm, en dat daar geen slechte dinge oor my pad sal kom nie. Maar miskien is dit, miskien redeneer ons so daaroor, geliefdes, omdat ons nie begryp wat die basiese elemente van ons geloof is nie, waarop hierdie verhouding van die Here regtig gestel is nie. En om 'n bietjie beter dit te vas te gryp, wil ek vandag net daai laaste paar woorde van Job aan die voorhou en dan maar deurgaans verwys na die res van die boek van Job, maar Job 42 vers 1 tot 6 lees ons: daarna het Job vir die Here gesê, nou weet ek dat u tot alles in staat is en dat u kan uitvoer wat u besluit. Wie is dit wat u bedoelinge wou dwarsboom sonder dat hy die insig gehad het? Ek het oor dinge gepraat wat ek nie begryp het nie. U wonderdade was te groot vir my. Ek het dit nie verstaan nie. U het mos gesê, luister terwyl ek praat. Ek sal vra, antwoord jy my. En tot nou toe het ek net gehoor wat mense van u sê, maar nou het ek u self gesien, en nou verag ek myself. Nou sit ek vol berou in sak en as. Soos onthou, wat is Job se geskiedenis? Hy kom, hy was hierdie suksesvolle mens gewees, wat die Here aanbid het, en wat in woord en wandel eintlik onberispelik was. Hy het regtig gedoen wat die Here van hom verwag. En dan lees ons hier die interessante gesprek in die begin van Job, waar die duivel dan vir die Here sê, maar dis omdat het goed gaan met hom, dat hy u eer, dat hy so gehoorsame voorbeeldige mens is. Vat sy aardse besittings van hom maar weg en kyk wat gebeur. Hoewel dit waar is van baie van ons, was dit, wil een mens eintlik sê, nie noodwendig waar van Job gewees nie. Hy hou aan vertrou op die Here, na soveel seer oor sy pad gekom het, nadat hy alles verloor het. En dan hoor ons hoe dit sy vriende, die mense naaste aan hom is, wat hom verkeerde advies begin gee, wat sy vriende en sy vrou sê, verag die Here, verlaat die Here, want hy het jou verlaat. Dit is typisch symptomaties van die verhouding, waar ons iets vir iets het, waar ons denk, omdat ek bepaalde goeders doen, moet die Here bepaalde goed weer vir my doen. Elifas, Bildad en Sofar maak hulle self skuldig aan hierdie type verhouding met die Here. Dit gaan vir hulle absoluut daaroor dat jy kan sien die Here is nie by jou nie, so hoekom wil jy nog steeds by die Here wees? Jy kan sien dat dinge met jou sleg gaan, dit moet beteken dat die Here nie by jou is nie, so hoekom hom nog aanbid, hoekom nog hom die eer gee? En algaande, dan verlei hulle eintlik vir ou Job om saam met hulle te begin kla. As hy dan hier in hoofstuk 31 sê, dan vind ons die klagte, dan vraag hy basies, vind die klagte in die skepping teen my Here. Hy daag eintlik amper die Here uit om te sê, maar gaan kyk na alles, aan al die verhoudings waarin ek staan, en al die dinge wat ek doen, is daar enige iets waarin ek gefouteer het. Ek kan dit nie verstaan dat hierdie ramp oor my kom nie. Ek het dan so voorbeeldige lewe, so goeie lewe gelei. Waarom kom hierdie dinge dan oor my? Hy koppel dit wat met hom gebeur aan 'n oorsaak en gevolg. Ek het iets verkeerd gedoen, daarom moes die Here my gestraf het. Net soos wat ons baie keer anders omredeneer en sê, maar ek het iets goed gedoen en daarom seën die Here my, daarom het ek 'n oorvloed.
Maar die Heere onderstreep in, Job eindelijk sy soevereiniteit. As hy sê, in hoofstuk 41, gaan lees ons, hy sê, alles onder die hemel behoort aan my. Niks gebeur met jou, sonder dat het nie my wil is nie. So, alles behoort aan hom. Die Heere is soeverein. Dit het niks te doen met wat ek reg of verkeerd doen nie. Dit het alles te doen met wie God is. Job se siening verander dan van ek doen God guns met my gehoorsaamheid, met die dinge wat ek doen en my diens aan hom en my naaste. Verander dit na wat 'n voorreg om God te ken in voorspoed en in teespoed. Dit is waarby ons ook moet uitkom in tye van teespoed. Dat God is in voorspoed en in teespoed. En dat God eintlik altyd goed is. Ek het dalk al iewerste die verhaal vertel, maar ek vertel het weer. Max Lucado het op 'n dag in sy studeerkamer gesit en gewerk en sy dogtertjie het buite gespeel en die buurman het toe gesien hoe sy dogtertjie in die swembad val. En hy het oorgespring, sy klein dogtertjie uit die water uitgehaal, mond tot mond gegee en sy het dit oorleef. En Max vertel dan in sy boek hoe hy dan die oggend daar sit en hy probeer in sy dagboek sy dankbaarheid verwoord vir die feit dat die Here haar lewetjie gered het. Hy probeer verwoord hoe goed is God dat dit so voordelig uitgewerk het vir hulle. En toe is dit so ewe skielik asof daar hierdie helder, duidelike, harde stem oor sy gedagtes gaan en sê, maar Max, sou ek minder goed gewees het as hy gesterf het? Sou ek minder God gewees het as hy gesterf het? En dis die punt waarby ons moet uitkom. Of sy lewe en of sy sterf, God is nog steeds goed. God is nog steeds in beheer, God is nog steeds God. En ons moet hom aanbid omdat hy God is, nie vir dit wat hy vir ons gee en dit wat hy vir ons doen nie, maar omdat hy God is en hy verdien om geëer te word. Ja, God is soeverein. Hy heers oor alles en alles behoort aan hom. Ons leef nie in 'n oorsaak-gevolg verhouding met hom nie, maar in 'n genade verhouding. Een waar hy daar is in ons pyn en lyding, waar hy in ons pyn, waar hy daar is ook in ons vreugde. Hy is die rede waarom ons deur die seerste seer kan gaan, omdat hy ons daarin vooruit gegaan het. Maar hy is ook die dieptepunt van ons vreugde in oomblikke van blydskap. Hy is die middelpunt van ons vreugde wanneer het goed gaan en sy genade vir my is genoeg. So waarom gebeur slegte dinge met goeie mense? R.C. Sproul het gesê, dit het nog net een keer gebeur en hy het daarvoor, hy was 'n vrywilliger gewees daarvoor. Hy verwys natuurlijk na Jesus, die enigste goeie mens. Ja, die enigste goeie mens met wie iets slegs gebeur het. En die sleg wat met hom gebeur het, is iets waarvoor hy ingestaan het, wat hy gesê het, hy sal dit weer maak. Ja, hy het vrywillig tegemoet gestap, so dat ons ander kan die dood, ander kan die siekte, ander kan swaar kry, daar ander kan inkyk met hoop gevul word, en met hoop geanker word in sy lewe, in sy lyding, in sy sterwe, en in sy opstanding. En die feit dat hy aan die regterhand van God die Almagtige Vader sit waar hy vir ons voorbidding doen. Ja, dit is waarom ek kan bly wees in voorspoed saam met hom, waarom ek geduldig kan wag in teespoed saam met hom. Mag jy weet dat wanneer slegte dinge met jou gebeur, dit nie iets is wat jy verkeerd gedoen het nie. Maar bloot omdat die wêreld aan sonde en seer onderworpe is deur die sondeval. En dat jy dan juist met soveel meer verlange daarna wag, wanneer Jesus weerkom, om ons deel te maak van sy nuwe skepping, van sy nuwe aarde, sy nuwe hemel. Mag dit my en jou verlange wees. Kom ons bid saam. Almagtige God, Hemelse Vader, ons loof en prys die Almagtige naam vir die voorreg om U te kan ken, om in 'n verhouding met U te kan staan en te kan weet, Here, U is soeverein. Here, daarom bid ons tot U. Ons aanbid U omdat U God is. Nie vir die voordeel wat ons daai kry nie, maar net omdat U God is. Ons loof en prys U Heilige Naam en ons bid, Here, dat U hand van seën en bewaring oor ons sal hou in hierdie dag.
Mag ons ook in ons doen en laten, zelfs in die seerkry, maar ook in ons vreugde, altijd aan U al die eer gee. Ons bid het om Jesus Christus ontwil alleen. Amen. Een mooie dag verder vir elkeen van U. Tot ziens.